Welkom allemaal. En de zondag is in het water van die Heilige Kerk en de leraars. Dat is de zondagse gelegenheid die voor ons staat. Samen met de Nachtman 4. Die leraar was van de Heilige Kerk, die leraar is bij ons. Volgende jaar is het de Heilige Kerk. Ons vertrouwen dat die droom wat is, dat ons in dat één kerk weer zal wezen. Dat dit is ons manier soos hierdie wat ons die vroeg levendig hou, dan geloof ons dat daar sal een dag kom, dat ons weer een gereformeerde kerk sal wees. Is Dominee Breen se eerste keer wat hy met ons spreek, en ek het om in die weer gesê, ek sê eind na dit dat die Heer op sy hart gelê het, om jy mooi luister, Breen, dit dat die Heer op jou hart gelê het, dat ons die stem van die Heere sal hoor. Dreeg het so'n geest van dienstplek. Ek het nog eens een trouw gedoen in die enkele kerk, van een vriend van my sy sien, en toe kyk ek nou gewoon, hy is hands-on met nou met alles in die kerk, en dit is my so'n mooi beeld van dienstknecht is. En vanmorgen, toen hy vloed my hier by die kerk, en hulle sê, nee, die dominee soek die kansel. Toen vraag ek, wat die dominee, wat soek op die kansel? En toen ek nou in die kerk kom, toen sê ek, hy is besig om sy goed op te sit, en so. Dankie vir jou geest, van dienstbaarheid, en waar jy sê vir die dienst was voorbeeld. Ons begin, ons voortzitting en ons verlenging is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde gemaakt het. Hy wat getrouw bly tot die ewigheid het nooit dat vaar die werke van sy hand nie. Gemeente van die Heer, ek groet u almal in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons vir die prys en worship om ons te leiden en behaal die Heer. Yeah.
Das war schon ein bisschen viel. Thank you.
vamos fazer a viagem. Oh.
aan die dat jy toelaat dat jy voor oor mag staan en soos ek door die water gesê het, ons mag tot die oor wat die Heere vir ons wil sê. Die tekstgedeelte vir oggend kom uit Hebreërs 7 en dis vers 14 tot 28, die woorde sal op die bord ook wees, en dan wil ek vra dat voor ons die skriflesing sal doen, dat wijk 6 dan vir ons, as jy jou plek nou so het, jy jou Bybel nou so geskoot, en wat dat nou meer Bybel van jou het nie, die woorde sal ook op die bord verskyn, ons gaan die 20-20 vertaling, en ek weet nie, uit wat sy vertaling gaan nie, wijk 6 gaan wees nie, maar die 2020 vertaling sal nie behoorlijk wees. As jy jou plek nou so het, wil ek dan vraag dat by 6 vir ons die seën van die Here sal vraag dat hy vir ons die woorde sal oorbreek, so dat sal hoor wat hy vir ons wil sê. Goeiemôre, dankie vir jou môre. Ons sê die oor, ons almagtige God en ons Vader, ons wil dankie vir die drukke nacht. Jy is nie as jy ook nie in die dag. Sien vir Tony Krian, ek is die woord van my. Dank vir die leed, en wat ek weet, vir ook een nachtman van gekryk. Sien ons, waar ons weer zonde gaan in die leid, in Jesus naam van my. Amen. Goeiemorgen, gemeente. Ek lees saam uit die 7 van vers 14. Dit is algemeen bekend dat ons Here van Jode afstam. In verband met daardie stam het Moses niks met die Joodse stam gesê nie. Die saak word nog duideliker as ons, daaraan dink dat die ander priester wat 'n voorskyn kreeg ooreenkom met hulle gesê het. Deurdat hy priester word, nie deur die bepaling van die wet oor menslike afstamming nie, maar deur die krag van die onvernietigbare lewe. Van hom word getuig, jy is priester vir ewig volgens die priesterorde van wel gesê het. Aan die een kant word die vroeëre bepaling dis afgeskaf van weer die kragtelose en nuttelose daarvan. Die wet het nie volmaaklik bewerk nie. Aan die ander kant het die gemeente oop ingetree waar dit ons nog God nader. Dit het nie sonder die bevestiging met 'n eed plaasgevind nie. Hulle vertrek daar priesters geword sonder die bevestiging met 'n eed, maar Jesus met 'n eed deur God wat van hom gesê het. Die Here het dit met 'n eed bevestig en hy sal dit nie herroep nie. Jy is Christus vir ewig. So het Jesus ook 'n beter verbond geword. Daar is ook 'n ander verskil onder die dood en fisiese proses en herinnering. Dan ek herinner dit om aan te bly was daar baie wat mekaar opgevolg het. Omdat Jesus vir ewig bly, betree hy 'n priesterskap wat nie op 'n ander oorgedra word nie. Daarom kan hy ook die wat deur hom na God gaan, eers en vir altyd verlos, uitlewe vir altyd om vir hulle by God in te tree. Vir ons wat so 'n hoëpriester nodig, een wat heilig, skuldeloos en sonder smet is, verwyder uit die midde van die sondaars en verhoog oor julle, een wat nie soos die hoëpriester is, dat kan op ons hoof bring, eers vir sy eie sonde en dan vir die wat hy wil hê. Hy het immers eens en vir altyd 'n offer vir die sondes gebring wat hy homself offer het. Die meeste mense as ook priesters aan en mense het swakhede, maar die uitspraak wat in mekaar met dit nie bevestig is en na het met die verkondiging sal seën aan as ewig en volmaak geword is. Dit reën nog al redelik hard. Een sekere tot die gesegde gehoor van The Real McCoy. It's The Real McCoy. En waar die gesegde het vandaan kom, en nou vir jou sê, ons het die Afrikaanse gesegde ook, wat sê, die ware Jakob. Nou die ware Jakob is eindelijk een gesegde
wat gaan oor, is na aanleiding van Isaac wat sy seun Esau seun in die plek van Jakob. Want hy seun nou vir Jakob, maar hy dink dit is sy oudste seun Esau. En dit is waar die gesegde dan kom, dis die waarheid. Nou as ons kyk na die gedeelte van The Real McCoy, dan wil ek vir jou so sê, daar was 'n persoon gewees, en sy naam was Elijah McCoy. Hy het in Amerika gewoon, en hier in 1872 was hy 'n formidabele ingenieur gewees. Ongeag die omstandighede waar hy het gekom, het hy nie baie geleerdheid gehad nie, maar die Here het hom 'n talent gegee om met sy hande te kan werk en goed te kan uitvind en uitwerk. En so het hy 'n oliedrip masjien ontwerp wat gebruik kon gewees het vir die stoomlokomotiewe, sodat die wiele geolie bly. Want dit was eintlik 'n baie lang proses wat altyd moes plaasvind om daai wiele geolie te hou. En toe hy hierdie masjien ontwerp wat hy eintlik op deel van die wiele maak, wat maak dat die wiele heeltyd geolie is. Hierdie patent wat hy ontwerp het is so goed gewees dat die mense aangedring het dat wanneer hulle 'n lokomotief koop en die lokomotief kom dan uit, dat hulle gevra het, is dit die fitted of the real McCoy? En as mense vir hulle gevra het, hoekom is dit belangrik dat dit the real McCoy moet wees, dan is hulle woorde gewees for it is simply the best. Ons tema vanoggend uit Hebreërs 7 is simply the best. En ons gaan kyk hoe Jesus die ware verlosser is. Die een wat werklik vir ons kan inleef. Die een wat ons voldoen het aan die vereistes. Die een wat vandag nog vir ons kan inleef. Met die eerste ooreenkoms wat God met die mens gehad het, was daar 'n heilige plek hier op aarde wat hy gesê het vir Moses, wat Moses moet voorberei en presies moet opstel en maak soos hy vir hom op die berg die voorbeeld gegee het. En ons ken dit vandag as die tabernakel. Die tabernakel het twee vertrekke gehad. Daar was 'n buiteplek gewees en dan het hulle twee vertrekke gehad. En die twee vertrekke het dus bestaan uit 'n heilige deel en 'n allerheilige deel. Hierdie tabernakel was 'n verteenwoordiging van Jesus, van God se teenwoordigheid met sy volk Israel, soos hulle in die woestyn getrek het nadat God hulle met 'n magtige hand uit slawerny bevry het in plek van Egipte. En ons sien dat die tabernakel later vervang is met die tempel. Die heilige deel was 'n kamer gewees met 'n lamp wat sewe arms het, bekend as 'n menorah. En daar was ook 'n tafel met die heilige brood daarop. Tussen die eerste en die tweede kamer was daar 'n gordyn wat gehang het. En dit het geskei die eerste en tweede vertrek van mekaar. In die eerste vertrek mag die priesters gewerk het, maar slegs die hoofpriester kon deur die tweede, hierdie voorhangsel, die tweede vertrek ingaan. En in die tweede vertrek was dan die ark gewees. En binne die ark was dan ook 'n kruik gewees met manna. As jy kan onthou, manna was die brood gewees wat die Here vir sy volk gegee het in die woestyn, toe hulle gevra het vir kos. En toe die Here vir hulle gee hierdie brood, het hulle gevra, wat is dit, manna? En ook in die ark was gewees die twee tablette, die twee klipplate, waar ons ook vandag bekend is as die 10 gebooie of die 10 uitsprake van God, en daar was ook die staf van Aaron wat gebod het. En slegs die hoofpriester kon een keer die jaar deur hierdie voorhangsel beweeg om dan in die allerheiligdom te kan wees en te kan verskyn voor God om daar die offer
vir die volk te bring. Maar voor hy kon doen, moes hy self eers 'n offer vir homself bring, omdat hy in diens is, wat ook sonde het. So hy moes homself eers voor die Here verheerlik, 'n offer bring vir sy eie sonde, en dan eers kon hy vir die sonde van die volk intree. As ons kyk, dan sien ons dat die priesters gereeld in die eerste kamer beweeg het en diens gedoen het. En dan skryf die Hebreërs skrywer vir hierdie gemeente en dan sê hy vir hulle: julle is vertroud met hoe dit werk in die tempel. Julle is vertroud met hoe dit gewerk het in die tabernakel, wat uiteindelik later die tempel vervang is. Julle is vertroud met dit, vertroud met die priesterorde. Maar dan kom hy en hy kom sê iets anders te vind. Hy wil vir hulle eintlik sê dat Jesus Christus is baie, baie meer as wat hulle kan ooit begryp. Die priesters was vreeslik ernstig gewees met die werk wat hulle gedoen het. Hulle het baie rituele gehad, reinigingsrituele was, om hulle rein te verklaar, sodat hulle rein kan wees met die werk wat hulle doen. Maar dit was altyd bewus van hulle sonde, bewus van die afstand tussen hulle en God. En van hierdie priesters was daar 'n hoofpriester gekies. En moes die priester, die hele priesterorde, was hy staande lewe gewees, direkte bloedstuin van Aaron, volgens die wet van Moses. Niemand kon 'n priester of selfs hoofpriester word as hulle nie in die bloedstuin van Aaron gekom het. Maar nou hoor ons van Jesus, wat uit 'n ander priesterorde na vore tree. Die priesterorde volgens Melchisedek. Wie was Melchisedek? Melchisedek lees ons van in Genesis 14. En dit is waarna die Hebreërs skrywer verwys. Hy verwys na Genesis 14. En hy verwys dan ook in sy argument na Psalm 110. Maar kom ons kyk, wie was die Melchisedek? Melchisedek was die koning van Salem en die priester van die allerhoogste. Sy naam Melchisedek beteken die koning van regverdigheid. Dis die koning wat doen wat reg is. En hy was ook die koning van Salem, wat dan later in die stem geword het, wat beteken die een wat vrede maak. Melchisedek se skielike verskyning en verdwyning in die boek Genesis is vir ons baie geheimsinnig. Ons weet nie waar hy vandaan kom of selfs wie sy ma of pa was. Ons weet ook nie wanneer hy gebore was of selfs wanneer hy gesterf het. Ons lees van hom in Genesis 14, kom hy op die toneel. En ons sien dat Abraham van 'n geveg afkom, van 'n oorwinning wat hy behaal het. Toe hy sy broerskind Lot gaan bevry het met sy vrou, kinders en slawe, nadat hulle in die kloue van Kedorlaomer, die koning van Elam, opgeëindig het, wat vir Sodom gebore het, oorwin het, en Lot wat in Sodom gebly het. En hulle was deel van die slawe wat hulle dan gevat het as oorlogsbuit en hulle weggevoer. Een van die persone het die geveg ontkom en hy gevlug tot by Abraham. En vir Abraham vertel van sy broerskind Lot wat ook saamgevat is. En so het Abraham met die Lot 18 man gegaan en sy broerskind gaan verlos. En hy het alles wat gevat is, die bout, het hy ook dan teruggevat. En so kom hy dan op pad terug. Ontmoet hy en wel gesê het, maar net, lees ons net dan ook. En dan kom wel gesê het, en hy geef vir Abraham kos en wyn, en hy sê om die woorde, geseën is Abraham, die God, die Allerhoogste, Skepper van die hemel en die aarde, God
Nou, God die Allerhoogste moet geprys word. Hy wat jou teenstanders in jou hand oorgegee het. Abraham was so aangegryp deur die woorde van Melchisedek, dat hy vir Melchisedek 1/10 van al die buit gegee het. En deur hierdie optrede het Abraham aangedui dat Melchisedek as priester erken word. En dat hy ook 'n hoër posisie het as wat Abraham het beklee. Want gewoonlik was dit die belangriker persoon wat die minder belangrike geseën het. Soos ons reeds gehoor het, is dit volgens die wet van Moses verklaar dat slegs die afstammelinge van Lewi priesters kon word. Maar hier is wel gesê het, en daar word gesê dat hy 'n koning en 'n priester is. En ons sien ook dat in die volgens die Levitiese orde was dit so gewees dat die Leviete tiendes ontvang het vanaf die volk waaruit hulle self gekom het. Die volk het aan hulle tiendes gegee. En hier is Abraham en hy gee 'n tiende van alles aan Melchisedek. Toe hy dit gedoen het, is dit asof Lewi dit saam gedoen het. Asof Lewi, wat die priesterorde uit Lewi, self 'n tiende aan Melchisedek gegee het. Want toe Melchisedek die tiende ontvang het van Abraham, was Lewi nog nie gebore nie. En was Lewi as te ware nog in Abraham gewees. Dus het Lewi 'n tiende gegee aan Melchisedek. En wat die Hebreërskrywer sê, dis hoe belangrik Melchisedek is, dat selfs Lewi die Leviete aan hom 'n tiende gegee. Soos wat die Levitiese priesterorde sê, die volk aan hulle moet gee en hulle aan Melchisedek gegee. Want hy sê, Melchisedek is dan belangriker as die Leviete. Melchisedek was glad nie deel van Lewi, maar hulle gee vir alles. Die hele Levitiese priesterorde met die wet en sy gebruike en al die rituele wat daarmee saamgaan, sê die Hebreërskrywer was nie in staat om te doen wat verlang was. Dat het nie in staat was om eens en vir altyd die breuk tussen God en mens te kon herstel. Een keer per jaar het die volk bymekaar gekom en die hoëpriester die allerheiligdom ingegaan nadat hy vir sy eie sondes ook 'n offer gebring het om namens die volk in te beweeg. Kan jy self onthou wat se dag ons gewees het? Hoe moes ek gevoel het? Hoe moes ek gedink het dat daai dag, daai dag, is dit asof die hemel oopgaan. Ek moes tot by die Here kom. Deur die hoofpriester. Dit is soos wat ons nou geloof prys. Dat as jy dan wegstap, jy vry voel. Totdat die volgende dag jy aan het. En jy weer begin sondig. En weer verby voel. Kan jy self indink hoe jy dan gewees het, as dit die versoening, die groot versoendag was, en jy is nie heeltemal reg daarvoor. Jy het nog die vorige dag 'n uitval gehad met een van jou vriende of broers. En jou hart is nog heeltemal reg, en jy nou is dit asof jy hierdie versoening gaan mis, want hy kom net een keer jou. Die Hebreërskrywer wil met sy argument in sy brief, wat hy sê, ons het vrye toegang deur dit wat Christus doen. Hy is ons ewige verwys hy na Psalm 110 wat bekend staan as die Messiaanse Psalm van Dawid.
en word wel geseën het. Die proloog is aangewys as die werk wat Christus kom doen. Nou, as ons dink aan die teologie, wat is dit? Ek wil graag vir so verduidelik. Ek sê teologie is in die Bybel, in die Ou Testament, lees ons van baie persone wat 'n tipe was van Christus wat sou kom. Moses was 'n tipe. Dawid was 'n tipe. En Jesus, die een wat daar vandaan verwys word, kan genoem die antitipe. Dit is soos 'n tipmasjien. Nou, een tipmasjien vir die wat die jongens julle ken seker nou nie ken. Dit lyk nog glad nie soos jou selfoon en dit. Nou die tipmasjiene van ouens het sulke hammertjies gehad en elke hammertjie het 'n letter gehad. En die hammertjie met die letter op het 'n afdruk op papier gemaak. En daai afdruk was geken gewees as 'n tipe, 'n type. En dis oorgedoen was 'n typewriter of 'n typemasjien. Maar die hammertjie was 'n antitipe. Dit was die ware ding wat net 'n afdruk het. So by die Hebreërskrywer sê as hy sê nou gesien ek wanneer jy verwys dat jy dit ken. Die ken van ons van Genesis 14 en hy verwys ook in Psalm 110 na hy sê hierdie nou gesien het was 'n vooruitganger, 'n voorskou van Christus Jesus waarvan hy sê nou gesien ek en Christus word beide dan as priester koning beskryf. En deur Melchisedek se unieke priesterskap as 'n uitbeelding van Christus aan te haal, sê die Hebreërskrywer daarmee dat Christus se nuwe priesterskap verhewe is bo die Levitiese priesterskap van Aaron. Maar die vraag is Melchisedek en Jesus dieselfde persoon of is Melchisedek selfs 'n sterkste voorbeeld van Christus? Nou daar is mense wat glo dat Melchisedek 'n pre-inkarnasie verskyning was van Jesus Christus. Dat dit Christus is. Die Christus verniet, want dit beteken dat Christus self die een was wat vir Abraham in Genesis 14 kom sien. Dis wonderlik. Wat is hulle argument dat Christus al op die toneel verskyn het? Wat vir Abraham sien het vir Abraham gesê op pad na Sodom gegaan waar hy saam met engele hierdie vreemdeling wat oggendag by Abraham se tent voor gesê het volgende jaar hierdie sal Sara 'n kind maak en sy het haarself eenkant in die tent gewag daaroor gedink nie ek. En dan sê die persoon wat aan die engel van die Here is met 'n hoofletter E skryf ons op wat eintlik aan Christus is voor sy vleesbordening gebeur. Sê hy hoekom het jy gedag? En as hy sê ek het. Sê volgende jaar hierdie tyd sal jy seënbaar. Jy moet hom Isak noem wat dan beteken gedag. So dit is nie onmoontlik of onwerklik dat die Melchisedek word dan verwys word dat dit al Jesus self was wat daar het gedag so sommige gedoen. Anders sê weer nee, hulle glo dat Melchisedek slegs 'n tipe was, 'n vooruitskouing van Christus wat sou kom. En dat die benoeming en dan die gedeelte van Melchisedek eintlik wil sê soos wat Melchisedek die geheimsinnige persoon is wat op die toneel verskyn wat eintlik erken word deur Abraham as 'n priester wat dan ook 'n koning is soos wat hy verskyn het en soos dit van die toneel af verby soos Jesus misterieus geheim want van Melchisedek word daar niks gesê nie waar hy vandaan kom nie van sy waarpa nie so ek geen afstand nie. Waar hulle sê Christus het ook geen menselike afstand. Dit is God se seun.
priesterorde was op grond van God wat hom 'n priester gemaak het en dan ook koning van Salem. Jesus wat dan ook Salem beteken vrede. Jesus wat dan ook die prins van vrede genoem word. Dis beteken dit dat as jy vra hoekom Jesus 'n priester is, jy vra uit watter mense hy afstam of volgens watter reëls dit bepaal word nie. Jesus leef immers van altyd af en sal vir altyd leef. Wie hy is en wat hy mag wees, word nie afgelei uit sy menslike pa of ma nie. Nee, die skrif sê dat hy sal vir altyd 'n priester wees volgens die orde van Melchisedek. Hy is ook 'n koning priester. Die priester se werk was geweest om in te tree vir die volk by God. Dis wat Jesus sê. 'N koning was een met mag om te kan regeer. Jesus het die mag en die posisie om my en jou verhouding met God te maak. Die hele het oorkom doen om God. Wat die Hebreërs vir julle sê is dat die ou reëls van Aaron hulle nie meer kan help nie. Hulle het nog nooit regtig kon help nie, want hulle het nog nooit getuig. Dit was 'n tydelike, 'n skaduwee van dit wat sou kom. En omdat die regte mense kon help nie, was dit nodig dat daar 'n nuwe priesterorde ontstaan het. Was daar nodig dat daar iemand soos Melchisedek op die troon verskyn het. Jy sien, God het vir Jesus met 'n eed 'n priester gemaak. En nie een van die ander priesters kon dit sê. Toe God Jesus as priester aangestel het, het hy self gesê, ons het gelees nou, met 'n eed het die Here sy woord gegee en sal dit nooit terugtrek of breek nie. Jy is die priester vir ewig en altyd. Daarom kan Jesus ons waarborg dat daar nou 'n baie beter ooreenkoms tussen ons en God is. Die werk wat Jesus as priester doen, is baie beter as die ander priesters se beste pogings. Net so is die ooreenkoms wat hy tussen God en mense gemaak het, verreweg beter as die ouer, omdat dit wat God beloof het, soveel beter is. Christus het gekom as hoëpriester van die nuwe ooreenkoms tussen God en sy mense. Hy het net 'n plek ingegaan wat op aarde deur mense hande gemaak was, wat 'n afbeelding van dit wat die hemel was. Nee, hy het in die ewige woning ingegaan. Hy het deur die hemel gegaan en het hy tot by God gegaan. En kon hy gaan sonder 'n offer te bring omdat hy sondeloos is. Die hoëpriester moet vir sy eie sonde offer bring, Christus nie. Die hoëpriester kan een keer per jaar Christus enige oomblik, elke dag, elke sekonde. So as jy partykeer dit moeilik het, en as partykeer dalk kwaad op jou hart, en jy voel ek mis die geleentheid nou van die versoendag soos destyds doen die koor, weet jy, ek kan môre nog steeds by die Here kom. Want die Here Jesus Christus het eens en vir altyd die weg vir ons gebaan. Sy liggaam was soos daai gordyn, daai voorhangsel wat geskeur het sodat ons direkte toegang het tot God. En dis hoekom Jesus dan sê, niemand kom na die Vader behalwe deur my. Toe hy die kruis gesterf het, lees ons toe hy sê, toe hy daar in die kruis hang, het hy vir 'n oomblik was hy van God vervreem. Waar hy gesê het, Eli, lama sabachthani, my God, waarom het U my verlaat? En het hy ook daarvoor gesterf, sodat ek en jy nooit die oomblik hoef te vra, Here, hoekom het U my verlaat? Want hy doen nie. Toe Jesus sy asem uitblaas en die voorhangsel gesluit,
en was dan nie meer twee kamers voor slechts. Dis hoe ons volgend op die maand is, dis hoe ons nou na die tafel was. Want dit wat Jesus Christus kon doen het, sy het die beste. Hy het vir ons finaal toegang gegee tot God. En wanneer ons die wyn drink, en die brood eet, wanneer ons hierdie tekens ruik en proe, dan moet ons dink aan wat hy vir ons gedoen het, wat hy vir ons gevra het, kan ons vir hom dankie sê dat hy ons hoogste is. Jy sien, Christus het net van die toneel af verdwyn. Nee, met sy opvaarhemel sit hy nou in regkant van God. En dan staan, en ons belyd dit, ons belyd is, sit hy aan die regkant van God. God sit, want die priesters het gestaan, want hulle werk was nooit klaar nie. Hulle moet staan en in staande mag diens wees. Maar Christus se werk is finaal klaar, kon hy gaan sit. En nou sit hy as God die Vader, totdat God die Vader sy vijande, sy voetstoel sal maak, van waar hy dan sal kom, om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat hy reeds gesterf. Maar op die voet, kree hy in, vir jou en my. Op die oomblik, het ons die hoofpriester, wat vir my en jou kan bestaan. En laat die beste nog in die oor. Hy het ons nie as beesachtig gehad. Hy het ons aan hulle gegees gegeen. En hy het vir hulle gesê vir sy disciples, nie hartseer wees. Ek gaan bereik vir hulle bereik vir hulle. Wanneer ek terugkom, sal julle neem om te wees waar hy is. Eens en vir altyd. Maar tot dan, is ek en jy hier. Tot dan sê die Hebreërskrywer, tot dan bly volhard soos ons weet. Tot dan moedig mekaar aan om nie uit te sak. Spoor mekaar aan tot goeie werke. Dra mekaar se laste, wees lief vir mekaar. Help mekaar. Wees verenig in Christus. Sodat julle liefde vir mekaar die teken sal wees dat julle kinders van God is. En dit die grootste getuienis heiliglik is. Van die broers en sisters in liefde om nagmaal tafel te sit en saam met hulle ons Vader wat in die hemel is. Amen. Kom ons sê dit. Here, ons Here, baie baie dankie dat U vanaf Genesis is, wees ons nou in die sondeval reeds al die plan gemaakt het, om die Seun te stuur. Toe die daarin die uitspraak gemaakt het, en vir die Satan gesê het, haar nageslag sal jou kop verbrysel. Ja, jy sal hom die aksie byt, maar hy sal jou kop verbrysel. Dankie, Heer Jesus Christus, dat U gehoorsaam was tot die dood. Dat al die versoekings wat na U toe gekom het, het nie een keer in een geval nie. Ons val vir versoekings, maar U gehoorsaamheid is ons toegeëien en is ons regverdig kan verklaar deur wat U gedoen het aan die kruis. Ons wag op U, Here. Ons wag op U. Vul ons met U Gees, sodat ons sal doen wat U van ons vra. En stuur ons, Here, om U hande en U voete te wees. Want Here, U is simpel en wys. Beter die over is. Amen.
ons wil almal net nooi om aan die tafel van die Here te sit. As die middelpaal is op ons gemeente, as die moeder dit het om in die eie keer aan die tafel te kry, nooi vir ons saam om dat die tafel te kry. Ek hou die kerkdrukte van die tafel te kry. Die eerste plek is die dagmaal, wat ek aan die smaak het, waar ons nader moet doen. Ek denk dat Jesus Christus aan die kruis van Golgotha vir ons gebeur. Die tweede plek is dat waar kom van ons verlossing. Hoor dat die Hebreërs gesê het, dat die Here self sê, dat niemand ook by die Vader nie, maar ook nie by die. Dit is dit die waarborg dat as jy na Jesus Christus kom, jou sonde vergewe sal word. En jy dan ook net dat die woord van die Here sal hoor. Derde plek is die dag van die gemeenskap met die Here die Here. Derde is 'n publiek wat voor ons staan, waar ons kom in 'n spasie in, waar ons iets kan beleef van wat Christus daai dag vir ons gedoen het. So ons het dan gemeenskap met die lewende Here, as jy die brood en die wyn geniet. Maar ons het ook gemeenskap met mekaar. Dr. Boussard het 'n boek geskryf, kan ek oor die titel kom, maar waar hy praat oor saam eet, saamdagmaal, die saamdagmaal saam eet, en dan sê, wanneer jy by saam met iemand eet, en vooral as jy saam met die vreemdeling eet, dan stel jy jouself bloot aan die iemand anders, want jy gee vir jou iemand anders, wat vir jou vertrou, dat dit wat jy gee, is regtig ons. So wanneer ons hier saam eet, aan die brood en saam drink, dan gee ons as een deel van ons self vir mekaar, en ons sê vir mekaar in die daarde, ek verloos iets wat jy goed. Die vierde plek is dat die toewijdingsfeest, dat die kerk van hier Jesus Christus kom, en ons kom as mens, gebroken, sonder mense kom ons, en ons kom sit aan die tafel van die Here, en ons kom by ons self weer toe aan die Here. Daarom mag die nagmaal nie ligtelik opgeneem word. Dit is 'n oomblik waar ons onsself toewy aan die God wat ons bely, wat ons geloof bely is. Maar behalwe dat dit 'n ernstige fees is, waar ons nadink en waar ons opkom om onsself toewy, is dit ook 'n vreugdefees, waar ons dit met 'n glimlag en met 'n blydskap in ons hart kan kom, want toe die Here aan die kruis van Golgotha gehang het, toe spreek hy hierdie woorde, dit is gestaai, jou skuld is klaar betaal. Nou, ek het laat met vir my laatste vriend, en ek het gereis, maar sy het dan moeder op die begin van die jaar klaar betaal. En nou het ons gepraat met mekaar, die gaan ook oor te kak. En toe sê nou waar, miskien kan jy ons nog een meisje kar koop. Ek het nou die bakkie, maar hoe kan jy ons nog een meisje kar? En toe sê sy vir my, ek wil eers voel wat het is om niks te skuld. Soos het ek nog gespannen, dat jy kan aan die tafel van die Here kom, om die gevoel en ervaring te kry, dat ek skuld niks en nie dat my skuld is klaar betaal. En vir die moet ons vreugdefees. Nee, wil jy nooi om dit saam met ons te deel vandag. Ek het vandag gedink, miskien is een dag al een jaar te min,
Want die formulier sê so dikwels as wat jy kan, die Here sê dit ook. Die gemeente wat in groot geword het, het ons een keer 'n maand mag gehad. Alleen nog ons op elke keer die mind geword van wat gebeur het toe deze werk gebeur. So wees vry en aanvaar wat jy nodig het om saam met ons op die tafel van die Here te sit. Kom ons staan dan, doe ons belydenis vir ons gebed. Per quello che mi fa
dan sê ons vir die Here baie baie dankie dat ons so kan deel in hierdie liefdesmaal. Kom ons bly gedoop saam. Hemelse Vader, Seun en Heilige Gees. Dankie dat ons kon hoor dat U by ons nie woordig is, dat ons met vrymoedigheid na die genade troon kan kom en dat ons daar U vryspraak kan ontvang. Dankie dat U Seun Jesus Christus die Hoëpriester is wat meegevoel medelee met ons het en wat op so wonderlike manier homself gegee het aan die kruis en daarom skuld volkome op betaal het, dat ons hierdie tekens die brood en wyn kan ontvang en kan weet ons is vrygespreek. Ons staan skoon voor U deur die bloed van Jesus en dat dit altyd geld. Mag ons in dankbaarheid elke dag ons hand in U se sit en sê, Here, wees U my Vader, my Verlosser, my Trooster en help my om hierdie ene dag aan U te wy om al die lof en eer en die dank aan U te bring. Dankie, dankie, dankie Jesus dat ons vry kan wees, verlos, kwytgeskeld van die skuld. En dis alles, alles genade. Dankie. Amen. Julle mekaar seën.
Die Here sal jou seën. Die Here sal jou seën. En jou beskerm. En jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn. Die Here sal tot jou redding verskyn. En jou genade wees. En jou genade wees. Die Here sal jou gebede verhoor. Die Here sal jou gebede verhoor. En hy sal in jou sy vrede.